ek wil vanmôre na aanleiding van vandag, dat ons nagmaaloggend het, wil ek vanmôre 'n reeks begin praat oor die bloed wat spreek, die bloed van Jesus. Weet jy, Paulus het op 'n tyd in sy lewe gekom dat hy sê, ek wil niks anders spreek as Christus en hom gekruisig. En baie keer praat ons oor baie ander goed, maar die belangrikste is, wat sê ons oor die kruis? Wat sê ons oor die bloed? En dis die sentrale boodskap van die evangelie. Die sentrale boodskap van die evangelie is die bloed van Jesus. Die bloed van Jesus praat eerstens in die fisiese wêreld. Die bloed van Jesus praat in jou persoonlike lewe, in die fisiese wêreld, in jou liggaam. Die bloed van Jesus spreek in die geesteswêreld. In die geesteswêreld praat die bloed van Jesus dat ons is meer as oorwinnaars. Amen. En die bloed van Jesus word gesien ook in die geesteswêreld as die autoriteit. En daarom as ons vandag praat oor die bloed van Jesus, wat sê die bloed van Jesus? Wat getuig dit? En weet jy, die woord sê in Openbaring 12 vers 11 en ons 10 en 11 en ons almal ken hierdie skrif. Toe hoor ek 'n groot stem in die hemel sê, nou het die heil en die krag en die koningskap. Julle kan julle fone, as julle fone het met Bybels op gebruik het, as jy jou Bybel het gebruik kom, ek wil jy moet graag agter my saam lees, en dis goed as jy saam lees, want as jy hoor en jy sien, dan onthou jy. Dit meen, ek gaan dit weer sê, Openbaring 12 vanaf vers 10 en 11. Openbaring 12 vanaf vers 10 en 11. En ek wil graag hê, kom ons volg dit. Ons skerm is ons besig om dit reg te kry met die skrifte. Ons download dit nog. Soos julle weet, die weer het ons klank en alles uitgeslaan, en ons nog besig om dit reg te kry. Maar dis goed om jou Bybel self te lees. En kom ons lees saam. Openbaring 12 vers 10 en 11. Toe hoor ek 'n groot stem in die hemel sê, nou het die heil en die krag en die koningskap die eiendom van ons God geword. En die mag van sy Christus, want die aanklaer van ons broeders is neergewerp. Hy wat hulle aanklaag voor ons God dag en nag. Nou is Openbaring 12 vers 10 sê, dat die duiwel kla ons aan dag en nag. Wie voel partykeer dat die duiwel uit jou telefoonnommer? Wie voel partykeer, hey, die duiwel is los, wie sê dit partykeer? Die duiwel is los, nee. Nou weet jy wat, dit is sy werk. Sy wêreld is om los te wees. Maar, ek het vir jou goeie nuus, is die volgende vers. Openbaring 12 vers 11 sê, en hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis. En hulle het tot die dood toe hulle lewens nie lief gehad nie. Nou as hierdie vers in vers 11 sê, en deur die woord van hulle getuienis. Wat se getuienis is dit? Weet jy, as in 'n hofsaal kom, dan word daar getuienis gegee oor 'n saak. En dan word die regter besluit dan volgens die getuienis, of die saak uitgegooi word, of wie wen en wie verloor. Nou, ek vra vanmôre, wat is die getuienis? Julle sal oorwin deur die bloed van die lam en die woord van julle getuienis. Wat se getuienis is dit? Dis die getuienis wat jy in jou hart het oor die bloed van Jesus. Die duiwel luister nie na stories nie. Die duiwel luister nie na jou idee nie. Die duiwel luister net na die bloed. Want die bloed spreek in die geesteswêreld. Die openbaring wat jy en ek oor die bloed van Jesus en oor die kruis het en oor die opstanding het en oor die hemelvaart het en veral oor die oorwinning van die kruis. Die getuienis wat ek en jy oor die bloed het, is die krag wat ons in die geesteswêreld gaan hê. In my persoonlike lewe, en onthou ek het jare terug, ek was baie jonk in die 20s, ek is nou nie veel ouer nie, maar ek was nog in my 20-jarige ouderdom gewees, en ek onthou een aand het ek gebid, en dit het my lewe verander, daai een openbaring van die bloed van Jesus. Daai tyd het hulle in die kerke sulke digitale borde gehad,
wat so die woorde so gehardloop het oor. Ek weet nie of jy dit kan onthou nie. Dit is nou net na die 3 projektors. Toe kry hulle die mooi skerms wat hulle boot. En ek het so skerm gesien, terwyl ek bid, sien ek so skerm. En hierdie skerm hardloop al my sonde hardloop toe op hierdie skerm. Alles wat ek verkeerd doen, hardloop op hierdie skerm. En weet jy, die ergste was, terwyl ek bid en hierdie sonde sien hardloop, besef ek is skuldig. En ek kan niks doen nie. Die aanklaer van die broer, wat die duivels is, of die susters, dat ek so soms verkeerd, die broeders en die susters, het my aangekla, en ek was skuldig. En ek sien, terwyl ek in die hofsaal staan, sien ek met die sonde wat so op hy bord hardloop, sien ek die God die Vader, die regter van hemel en aarde, staan daar, en hierdie sonde is hardloop, en ek sien ek is skuldig voor God die Vader. Ek sien dat my sonde is besig om my te oorweldig. Ek kan niks doen nie, ek het niks teen dit te sê nie. En terwyl ek so sit, sien ek Jesus, my advokaat, kom ingestap. En ek sien 'n kabinetkas. Julle weet wat 'n kabinetkas, daai staal kabinetkas. En ek sien die duiwel haal so een vir een van daai goed uit en hy sê, kyk hoe skuldig, en is sonde op sonde op sonde. Elke leer is ek skuldig. En ek sien Jesus stap in, hy vat elkeen van daai leer en hy daai leer so neersit op die regter se tafel. Sien ek die bloed van Jesus val so op daai leer en as hulle oopmaak, is daar niks in daai leer nie. Weet jy, dis was so 'n openbaring. Ek het net neergeval en begin huil en besef die krag van die bloed reinig my van alle sonde. Daai openbaring van die bloed van Jesus in die geesteswêreld wat jou reinig van alle sonde, is die grootste openbaring wat ek en jy kan kry om in oorwinning te kan leef. Nou die voordele van die bloed van Jesus. Eerste voordeel van die bloed van Jesus. Dit is 'n padblokkade vir die duiwel, vir die bose magte wat nie by my en jou kan uitkom nie. Nou in Eksodus 12 vers 13 en 14 sien ons, maar die bloed sal vir julle 'n teken wees, en dis Ou Testament nou. En die bloed sal vir julle 'n teken wees aan die huise waarin julle is. As ek die bloed sien, sal ek by julle verbygaan, en daar sal geen verderflike plaag onder julle wees wanneer ek Egipte land tref nie. En hierdie dag moet vir julle 'n gedenkdag wees. En julle moet dit as 'n fees tot eer van die Here vier. Julle moet dit in julle geslagte as 'n ewige insetting vier. Nou ons almal ken die uittog van die Israeliete. Die laaste aand toe hulle die bloed op die deurkusyne gesit en toe die doodsengel by hulle verby beweeg. Daar was 'n padblokkade gewees. Dat die doodsengel kon nie in die huis gaan nie. Die doodsengel kon nie kom en die mense in die huis doodmaak nie, want die bloed het hulle beskerm van die stiere en van die bokke en van die lam wat gesmeer is deur die deurkusyn. En Jesus het 2000 jaar terug, toe sê Johannes die Doper, daar's die lam van God wat die sonde van die wêreld gaan wegneem. Toe sê die Here, nou bou ek 'n padblokkade. En die padblokkade wat ek bou, die duiwel kan nie inkom nie. Hy kan nie in jou huis kom nie, hy kan nie by jou familie kom nie, hy kan nie in jou lewe kom nie. Jy moet daai openbaring kry. Nou wie het al by 'n padblokkade gestop en dan wil jy nie eintlik daar stop nie. Want jy weet, ek gaan dalk nou probleme hê, want my kar is nie noodwendig soos wat hy moet wees nie. Nou ek het nou al gesien, ouens, dan sien hulle 'n padblokkade, dan draai hulle so 3 kilos voor die padblokkade, draai hulle al om, en hulle gaan in 'n ander rigting. Nou my gebed is, dat as die duiwel die God se padblokkade van die kruis sien, dat hy bietjie sal omdraai en sal wegry uit my en jou lewe uit, en dat hy sal weet, hy's nie welkom, toegang voorbou, en hy's nie welkom. Is dit waar? Ek het nodig dat die Here, ek wil nie die duiwel veg nie, ek wil eintlik net, hy moet nie naby my kom nie.
En daarom pleit ek die bloed van Jesus oor my lewe. En ek sê, Here, bring 'n padblokkade van die bloed van Jesus oor my familie en oor my lewe. Die vyand wil ons verwoes, maar die bloed sal ons beskerm. Want die bloed spreek. Die bloed van Jesus spreek. En dis die eerste ding wat die bloed van Jesus doen. Die bloed van Jesus bring 'n padblokkade vir die duiwel, dat hy moet wegbeweeg. Hy het nie welkom om in te beweeg nie. Jy sien, die tweede ding is wat gebeur met die bloed van Jesus, is in 1 Johannes 5 vers 7 sê, want daar is 3 wat getuig in die hemel, die Vader, die Woord en die Heilige Gees. En hierdie 3 is 1. En daar is 3 wat getuig op aarde. Die Gees, die water en die bloed. Die Gees, die water en die bloed. Die Heilige Gees, die dag toe Jesus gedoop is, in Matteus 3, en hy gedoop was, toe kom die duif, die Heilige Gees soos 'n duif op hom neer, en God die Vader sê, dis my geliefde seun, in wie ek welbehaag het. Want hy het geweet, nie lank van daar af nie, gaan Jesus die Via Dolorosa stap, en dan gaan die bloed getuig. En op daai dag het die Gees getuig, en op daai dag het die water ook getuig, toe hy gedoop is, en hy het gesê, dat alle geregtigheid vervul word. En vandag in ons lewe, getuig die bloed van Jesus ook. Die bloed van Jesus spreek van beter dinge. Beter as Abel se bloed. Beter as enige mens se bloed, spreek die bloed van Jesus. As ons by die tafel van die Here kom sit, dan spreek die bloed van Jesus. En daarom wil ek vanmôre vir jou sê, die tweede punt is, die bloed van Jesus spreek nie net in die fisiese wêreld nie. Die bloed van Jesus spreek ook in die geesteswêreld. Die bloed van Jesus bring nie net 'n blokkade vir die duiwel, dat hy nie kan inbeweeg nie, maar hy spreek in die geesteswêreld, en hy sê in die geesteswêreld, dat ons is meer as oorwinnaars. Amen. Nou ek wil vandag vir jou sê, ek en jy kan nie in die geesteswêreld sien nie. Nie fisies nie. Ek dink as ons dit sien, gaan ons dalk skrik. Maar die bloed van Jesus kan in die geesteswêreld beweeg deur die hemele. En dit het 'n impak. Nou as jy sê, Vader, in die naam van Jesus, pleit ek die bloed van Jesus oor my familie. Weet jy wat gebeur? Dis in die geesteswêreld, as God jou naam begin te skryf in die hemele, met die bloed van Jesus, en die demone moet luister. Die demone moet luister. Daarom sê ek's my oudtyds, maar ek pleit die bloed van Jesus. Ek pleit die bloed van Jesus. Nou, die volgende ding is, die bloed van Jesus neem weg 'n skuldige gewete. Nommer 3, hy neem weg 'n skuldige gewete. 2 Korintiërs 5:21 sê, want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God. Jy sien die bloed van Jesus, as ons sonde bely, hy is getrou en regverdig om ons van alles te vergewe, en hy neem weg 'n skuldige gewete. Ons grootste probleem om geestelik te groei, is 'n skuldige gewete. En daarom partykeer moet ons net besef wat die bloed van Jesus kom doen het. Hy het 'n skuldige gewete kom wegneem. Punt nommer 4 is die bloed van Jesus neem nie net 'n skuldige gewete weg nie. Jy weet, ek wil dit nou verduidelik, as ek nou iets gedoen het wat my vrou kwaad gemaak het, en dit gebeur regtig baie min, ek is te oulik, dan is daar 'n paar maniere om die ding te bewerk. Jammer, koop partykeer nie sweets nie, is dit waar? Sê die vrouens, is waar. Partykeer moet jy 'n blommetjie koop, nee, vir van die manne. Partykeer moet jy 'n bos rose koop. Jy moet sekere goed doen soms om weer vrymoedigheid terug te kry. Is dit waar? Julle moet nou nie so heilig lyk nie. Ja, ek seker julle is normaal. En partykeer vat dit 'n tydjie, want vrouens is baie keer soos 'n strykyster. Hy word warm, maar hy word ook baie moeiliker koud, nee. Hy vat langer. Hulle moet bietjie
ontdooi. Is dit waar? Nou moet jy dalk sê amen. Maar wat probeer ek sê, daai toegang vat 'n bietjie tyd. En soms moet jy 'n mooi woordjie, en soms moet jy 'n blommetjie gee, en soms moet jy net iets doen, net om weer die lig skoon te kry. Maar weet jy, 2000 jaar terug, sê die woord van die Here in Hebreërs 4 vers 16, sy laat ek en jy dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind op die regte tyd. Daar's 'n regte tyd, maar Jesus het reeds 2000 jaar terug met respek die blomme gegee, sodat daar vrymoedigheid kan wees. Hy het klaar die prys betaal, sodat ek en jy in die troonkamer van God kan ingaan. Ester 5 vers 2 sê die woord, en ons gaan nie lees nie, maar Ester 5 vers 2 het sy, laasweek het ek het gepreek oor, dat Ester het gekom by die koning, en die koning het sy scepter, sy goue scepter gewys. En toe hy sy goue scepter wys, toe kon sy inbeweeg. Jesus het 2000 jaar op die kruis die goue scepter gewys. En van vrymoedigheid, dat ek en jy deur die bloed van Jesus in die troonkamer van God kan inbeweeg en oorwinning kan hê. Nou ek wil vandag vir jou sê, ek glo nie, ons besef, hoe groot is daai voorreg nie. Hoe groot is daai voorreg om met vrymoedigheid na die troonkamer van God te beweeg. Gaan kyk na die volk Israel, hulle kon dit nie doen nie. Gaan kyk na die Ou Testament, hulle kon dit nie doen nie. Hulle moes gewag het vir die koning, die priester of die profeet, en net hulle kon beweeg het. En as hulle beweeg het, dan eers alleenlik kon die volk beweeg, as daar versoening gedoen was vir die hele volk. Maar ons het vrymoedigheid om in die troonkamer van God te beweeg. En dis nommer 4, die bloed van Jesus gee ons toegang, gee ons vrymoedigheid. Nie omdat ons dit doen nie, maar omdat hy dit gedoen het. Die bloed van Jesus gee ons ook oorwinning oor die dood. Nou weet jy, een van die grootste dinge as jy 'n geliefde afstaan aan die dood, is jy wil daai persoon weer sien. Is dit waar? Die eerste en die belangrikste ding wat jy van daar af dan doen, is jy wil seker wees, jou lewe is reg met die Here, want jy wil weer jou geliefde in die ewigheid sien. Is dit waar? Nou weet jy wat, waarom is dit waar? Want die woord sê ook, in 1 Korintiërs 15 vers 55, sê hy, dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? 1 Korintiërs 15:55. Dood, waar is jou angel? Die angel is weggeneem vanweë die bloed van Jesus, en daarom kan ons nou in ewigheid saam met Jesus leef. En ons geliefdes wees sien. En dit is so belangrik, want ek wil vandag vir jou sê, as daar een ding is wat jy op aarde wil weer sien, as jy geliefde verloor is, ek wil weer my familie sien. En daarom wil ek sê, as jy wedergebore kind is van God, en die bloed van Jesus het jou gereinig, en jy het Jesus in jou hart ontvang as koning van jou lewe, en jy die bloed van Jesus het jou sonde vrygemaak, gaan jy weer jou geliefde sien. Amen. En ek is opgewonde, want ek en my vrou het buite haar familie, haar pa en haar boetie wat oorlede is, het ons nog, en ons as familie het nog 'n kind daar wat ons nie ontmoet het nie, wat ons gaan sien. En so het elkeen van ons iemand wat ons gaan sien, en dit gaan nogal 'n triomf wees, dit gaan 'n fees wees om mekaar weer te sien, om geherenig te word. Maar dood, waar is jou angel? Daar's nie 'n angel dan nie. Die angel is weggeneem. Dit moet verskriklik wees om dood te gaan sonder hierdie hoop. Is dit nie waar nie? Dit moet verskriklik wees om dood te gaan sonder om te weet, ek gaan nie my geliefdes weer sien nie, maar dood het dan 'n angel. Maar as jy die bloed van Jesus in jou lewe het, deur wedergeboorte, sal jy saam met Christus Jesus wees, en saam met jou geliefdes. Amen. Wat Jesus ken. En dan die volgende punt, nommer 6 is, en hierdie is vir my belangrik, die bloed van Jesus is 'n wapen van geestelike oorlogvoering in die geesteswêreld. Ek wil vir jou sê, as jy begin te bid, ek het al met demone te doen gekry, en ek het al met mense waar ek duiwels uitdryf te doen gekry, en as ek sê, die bloed van Jesus is teen jou,
dan sidder daai duiwel. Dan onmiddellik retireer daai duiwel, want hy herken die bloed van Jesus. Hy herken niks anders behalwe die bloed van Jesus nie, want hy verstaan die krag van die bloed van Jesus. En jy sê in die naam van Jesus, deur die bloed van Jesus en deur die krag van Jesus, sal hy uitgaan. Waarom? Want die bloed van Jesus het krag. En ek wil vandag vir jou sê, moenie die bloed van die lam onderskat nie. Moenie dit onderskat nie. Moenie onderskat wat dit in die geesteswêreld beteken nie. In die eerste hemel, die tweede hemel en die derde hemel. In die eerste hemel wat die fisiese hemel is wat ons hier sien. As jy die bloed van Jesus pleis, is daar krag en autoriteit. In die tweede hemel waar die geesteswêreld is, waar die demone en die engele is, neem die demone en die engele notisie van die bloed van Jesus. In die derde hemel waar Jesus self is die bloed van Jesus. En hy wys sy hande. En sy hande het vandag nog die tekens van ons sonde en ons ongeregtigheid. En die bloed van Jesus in die hemele spreek van beter dinge. En ek wil vandag sê, moenie vanmôre onderskat wat die wapen van die bloed van Jesus is. Ons praat van die wapenrusting. Ons praat van die swaard wat die woord van God is, die skild van geloof, die helm van verlossing, ons omgord ons met die waarheid, aan ons voete die bereidwilligheid om die evangelie te versprei, die skild van geloof en al daai goed praat ons van, maar daar's iets kragtiger as al daai goed saam, is as ons die bloed van Jesus gebruik. Dan is dit vir die duiwel retireer. En ek wil vandag vir jou sê, as jy bid en jy weet, jy's onder 'n aanval, wie weet, soms voel jy onder die Engelse attack. Soms voel jy, soos ek net nou sê, die duiwel is los. En dan voel jy alles wat jy doen werk nie en dit is asof jy net nie oorwinning kry nie. En as jy dan in jou binnekamer gaan, jy sê, duiwel, ek pleit die bloed van Jesus oor my en ek kom teen elke demoniese mag met die bloed van die lam. Wil ek vandag vir jou sê, daar's krag. Onmiddellik sal die duiwel luister. Onmiddellik. Want daar's krag in die bloed. Ons onderskat die krag van die bloed. En baie mense sê nee, dis oudtyds. Ek wil vir jou sê, dis juist omdat dit oudtyds is dat mense dit gebruik het en nog altyd gewerk. En vandag het die kerk nie altyd gesag nie, want ons bly nie by dit wat werk nie. Daarom wil ek vandag vir jou sê, as jy bid in jou binnekamer, gebruik die bloed van Jesus. Dan die volgende punt, punt nommer 7, die bloed gee vrede in jou gemoed. Die bloed gee vrede in jou gemoed. Waarom gee die bloed van Jesus vrede? Want hy is die prins van vrede. En toe hy sterf, toe kom die prins van vrede en hy gee vrede in jou gemoed. Jesaja 9:6 sê, tot vermeerdering van die heerskappy en tot vrede sonder einde op die troon van Dawid oor sy koninkryk, sê hy in Jesaja 9:6, om dit te bevestig en dit te versterk deur reg en deur geregtigheid, van nou af tot in ewigheid. Die ywer van die Here van die leerskare sal dit doen. Hy sê mooi, tot vermeerdering van die heerskappy en tot vrede sonder einde. Nou wie is die een wat gee vrede sonder einde? Dis die prins van vrede. Sy naam is Jesus Christus. En toe hy op die kruis van Golgotha sterf, deur die bloed, toe die bloed van Jesus uitgeskree, vrede, vrede, vrede. Amen. En as jy dit gaan verstaan, dan gaan die vrede van God in jou harte en in jou verstand, gaan dit kom, ek wil amper sê, dit gaan jou deurweek. En as jy in 'n krisis kom, wie het al in 'n krisis gekom dat jou gemoedstoestand voel, die krisis oorweldig jou gedagtes oorweldig jou, want die is nou groter as wat jy kan dink aan, dan jy die prins van vrede nodig, om in jou gedagtewêreld in te beweeg, deur die bloed. Partykeer moet jy net sê, Here, ek pleit die bloed van Jesus oor my gedagtes. Laat my gedagtes u gedagtes sal wees. En as ons gaan kyk in Matteus 26 vers 28 sê hy, want dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament wat vir baie uitgestort word tot vergifnis van sondes. En weet jy, baie keer in ons gemoed
in ons gedagtes is die bloed moet kom vloei deur ons gedagtes. Jesus het 'n kroon op sy kop gekry en toe hy daai kroon met dorings op sy kop kry, wat het gevloei? Bloed. En wat het die Here gesê daar? Dat hy wil jou gedagtes deurweek met die bloed van Jesus, sodat die vrede van God in jou gedagtes kan wees. Ek het vrede in my kop nodig, hoor. Maar die bloed van Jesus sal vrede gee. En daarom wil hy nie net vrede gee in jou gedagtes nie, maar hy wil ook sonde in jou lewe wegneem. En die bloed van Jesus bring vergifnis van sonde. As jy regtig met 'n skuldgevoel sit en met sonde sit, wil die bloed van Jesus jou vrymaak. Wie wil saam met my net dankie sê, Here, vir die bloed? Amen. Dankie, Here, vir die bloed. Dit beskerm my gedagtes. Hy is die prins van vrede. En dan die bloed gee ook genesing. In 1 Petrus 2:24 sê, want selfs ons sonde in sy liggaam op die kruishout gedra het, sodat ons die sondes kan afsterwe en vir geregtigheid lewe, deur wie se wonde julle genees is, deur sy bloed, deur die wonde van Jesus is julle genees. Gees, siel en liggaam. Ek glo, God genees altyd. Hoor mooi wat ek sê, God genees altyd. Die vraag is net wanneer. Of is die kant van die lyn, of daai kant van die lyn. Dit kan ek nie sê nie. Maar God genees altyd. As jy 'n wedergebore kind van God is, gaan die Here jou genees. Ek wil vandag sê, hy sal jou genees op sy tyd. Maar moenie twyfel dat God genees nie, want hy genees altyd. Vir 'n wedergebore kind van God. Want dis wat die woord ons leer. Deur sy wonde is ons reeds genees. En ek wil vandag sê, as jy vanmôre enige krankheid in jou liggaam is, sê dankie Here, begin vir die Here, sê dankie vir die bloed, want die bloed van Jesus het gevloei en dit gaan my genees van enige siekte, want ek is 'n wedergebore kind van God. Die laaste ding wat ek wil afsluit mee is, die bloed gee my meer as krag, dit gee my autoriteit. Ek en jy het nie krag nie, ons het autoriteit met die bloed van Jesus. Nou daar's 'n verskil tussen krag en autoriteit. As jy krag moet gebruik, is dit soms as jy kom by 'n plek, en ek het nou gehoor, dit nou nie noodwendig al met my gebeur nie, maar as jy kom by 'n plek en hoor ek vir al ouens wat nightclubs werk en wat bouncers is, hulle moet partykeer hier 2 die oggend, dan moet hulle nou bietjie meer fisies raak met die ouens wat nie huis toe wil gaan nie. Dan moet hulle krag gebruik. Ek het nou al dit gehoor. Maar weet jy wat, ons het nie krag nodig nie, ons het autoriteit. Dit is 'n groot verskil. Autoriteit spreek net 'n woord en dit gebeur. En die autoriteit wat die Here agter my en jou gesit het, deur die bloed van die lam, moet die geesteswêreld luister. Hulle moet luister, elke demoon moet luister. Die autoriteit wat die Here ons gegee het, moet siekte luister. Die autoriteit wat Jesus ons gegee het, moet ons oorwinning kry oor situasies, want daar's autoriteit. En as ons die bloed van Jesus pleit, dan kom daai autoriteit in beweging. Dit is baie groter as wat ons dink. Men ons moet nie die tafel van die Here en die bloed van die lam afwater. Ons moet begin op dit staan. Weet jy, ons gaan eendag in die hemel kom. En die Here gaan vir ons vra, wat het jy met die bloed gedoen? Die Here gaan vir ons vra. Nou ek ons afsluit. Die bloed van Jesus is 'n wapen. Dit gee autoriteit. Die bloed van Jesus is 'n verbondsteken. Dit is 'n verbondsteken vir elke wedergebore kind van God, dat jy wedergebore is, dat jy Jesus ontvang is as koning van jou lewe, dat jy in ewigheid saam met hom gaan wees. En dit is ook 'n bedekking waar ons nou leef. Dit maak ons toe. Dit maak ons toe. En as die duiwel kom, dan moet hy verbygaan, want as die bloed aan die deurkorsyn van die hart is, moet hy verbygaan, soos die doodsengel moes verbygegaan het in Egipte. Nou, ek wil vandag vir jou sê, ek het die beskerming nodig, ek het die verbond nodig van die bloed van Jesus, en ek het die wapen van die bloed, die krag van die bloed, die autoriteit van die bloed nodig.
En as ons begin bid en sê, Vader, dankie vir die bloed, dan sê ons eintlik, ons is meer as oorwinnaars. Amen. En ek wil vandag hê ons moet opstaan. En ons moet net vir 'n paar oomblikke vir die Here dankie sê vir sy bloed. Dankie sê vir die bloed wat gevloei het. En weet jy wat, ons onderskat die krag van die bloed. Die autoriteit van die bloed in die geesteswêreld. En net vir 'n paar oomblikke, kom ons staan sommer net op. En ek wil 'n gebed bid en net vir die Here dankie sê. Here, baie dankie vanmôre vir die bloed van die lam. Ek dink aan Johannes die Doper se woorde toe hy geloop het en gesê, daar's die lam wat die sonde van die wêreld wegneem. En Jesus, toe u aan daai kruishout hang en hy sê, dit is volbring. Toe die bloed van Jesus die grootste teken geword van autoriteit en gesag in die geesteswêreld. Toe die bloed van Jesus die krag begin dra, dat elke demoniese mag moet sidder in die naam van Jesus vanweë die bloed van die lam. Daar's krag in die bloed van die lam. Daar's oorwinning in die bloed van die lam. Dankie vir die bloed, Here. Dankie vir die bloed, Here. Dankie Jesus vir die oorwinning van die bloed. En Here, as ons sing, daar is krag, wonderbare krag in die dierbare bloed van die lam. Here, dan sê ons eintlik, Here, ons weet dis deur die bloed van Jesus dat ons vandag hier staan, Here. En vir 'n paar oomblikke wil ons net dankie sê, Here, vir die bloed. Dankie Jesus dat u die Via Dolorosa gestap het. Dankie sê Jesus dat u bereid was om die volle prys aan die kruis te betaal. Dankie sê Jesus dat u 39 katsoue gevat het. Dankie sê Jesus dat u die doringkroon op die hoof gevat het, sodat die bloed van Jesus gevloei het, sodat ons oorwinning in ons gedagtes kan kry en die prins van vrede kan beleef. Dankie sê Jesus dat you were bruised for our iniquities. Dankie Here, selfs die bruise, Here, die gekneusde plekke, die emosionele plekke in ons lewens, Here, wat so seer is en so stikkend is, wat ons met niemand kan deel nie. En die bloed van Jesus kom genesing bring. Dankie Jesus dat die bloed van Jesus het selfs genesing vir ons liggame gebring. En Here, ek dank u vandag vir die bloed. And the power of the blood. When we say the blood of Jesus is against you, dan moet elke demoniese mag luister, Here. Want die bloed van Jesus is die grootste mag en die grootste autoriteit in die geesteswêreld. En Here, daarom vandag wil ons sê dankie vir die bloed, Here. En ons wil net vir 'n paar oomblikke die bloed van Jesus oor ons lewens begin te pleit, Here. Oor ons families begin te pleit, Here. Selfs oor ons eiendom, as ons kar ry te pleit, want as ons ry, Here, is ons daarin. En Here, ons moet beskermd wees, want ons moet die doel van God bereik. By ons huise pleit ek die bloed van Jesus, want ons bly in ons huise, Here. Dit gaan nie oor die huise nie, dit gaan oor ons wat daar bly. Ons pleit die bloed van Jesus oor ons besittings, Here, sodat ons dit kan gebruik tot eer van die koninkryk van God. Here, daarom pleit ons vandag die bloed van Jesus. Ons doen dit nie ligsinnig nie. Ons doen dit nie, Here, net uit ritueel nie. Ons doen dit want ons verstaan in die geesteswêreld is daar krag in die bloed van die lam. Ons dankie daarvoor, Jesus, in hierdie oomblik. Amen en amen. Net daar waar jy staan, hou net jou oë sommer toe. En net vir 'n paar oomblikke, begin net oor jou familie, oor jouself, en oor elke aspek in jou lewe, die bloed van Jesus te pleit. En te sê, Here, ek spreek die bloed van Jesus oor ons lewens, Here. Ek bid beskerming oor ons lewens deur die bloed van Jesus, want die bloed van Jesus beskerm ons, Here. Dis nie 'n ou boodskap nie, Here. Dis nog altyd die kragtigste boodskap in die heelal, Here. Die bloed van Jesus, Here. En net daar waar jy staan, Here, ek pleit die bloed van Jesus oor elke persoon ook wat hier is, Here. Ek spreek die bloed van Jesus, God se beskerming oor elke persoon as hulle huis toe selfs ry, die bloed van Jesus. Die beskerming, hierdie week, Here, wil ons die bloed van Jesus oor ons pleit, Here. En ons wil bid, Here, dat U ons autoriteit en ons gesag die krag van die bloed sal gee, dat as ons om plekke in beweeg, Here, waar daar demoniese magte is, waar mense onder beheer van die bose is, dat as ons instap, sal die bloed van Jesus ons die autoriteit
en die krag gee om elke demoniese mag te bind in Jesus naam. Want die bloed van Jesus gee ons autoriteit, Here. En ons gee aan U al die lof, Here, en al die eer, Here. Ek kom teen elke verslawing, Here. Ek kom teen elke verkeerde denkpatroon, Here. Ek kom teen elke sondige denkpatroon wat mense vashou. En ek wil die bloed van Jesus pleit en sê, Here, in hierdie oomblik sal die bloed van Jesus hulle reinig, Here, en hulle vry maak, Here, want daar's krag in die bloed van die lam, Here. Dit vloei deur hulle, Here. Dit vloei deur hulle. Dit maak hulle skoon, Here, en dit was hulle, Here. En ons dank U daarvoor, Vader, in die naam van Jesus. Amen en amen.